Ek maak verskoning. Ek maak verskoning. Okay. At least is die streep nou daar weg en ek sien al die beautiful warm harkies, Mattie Frits, Letty Swigger, Santi Koekemoer. Julle is allemaal in tyd om in te skakel. Ons gaan nou saam bid tot eer van die Here en vir die Here baie mooi dankie sê. Ek het 'n situasie nou gehad dat ons vir 'n oomblik die kontak verloor het, maar ons is absoluut terug. Annelies, Lenting, baie dankie. Okay. Sjoe, okay, ek sien net daar so. Okay, ons al geskrik. Dorothy, Annetjie, baie dankie en baie welkom. Dankie dat julle terugkom. Ek sien julle hartklop by. Okay, Belinda, Dorothy, hartlik welkom. Mag die Here julle ryklik seën. Goed, ons gaan nou bid en ons gaan vir die Here mooi vra vir sy seën en sy blessing. Ria Legrandsie, Petro Pretorius, dankie dat jy ingeskakel het. Pieter Tron, hartlik welkom dat jy ingeskakel het. Dierbares, ons moet ernstig bid vanavond. Die regering gaan probeer om broadcasting soos hierdie, gaan hulle probeer keer. Hulle gaan uiteindelik net stop en op probeer stop. As jy geregistreer is en so en 'n lisensie en dit, nou gelukkig die kerk is geregistreer by akte kantore, so ons het ons papierwerk, ons standards of faith en ons geloofsbelijdenis, al die goed is geregistreer, dit moet, maar dit gaan baie skade bring aan baie mense. En en natuurlik niemand is gewaarborg van enige iets nie, maar hierdie is kommunisties, dit is van die Satan, dit is van die vijand af, om God se woord te probeer kniehalte. Ek meen, ons kan eerlik wees, en ons kan, julle weet, wat se bussies ry daar rond, ek gaan nou sekere goed glad nie mee op die name noem eers nie, en dit gaan maar die beste wees, maar jy kan sekere bussies rondry en hulle kan hom stamp volpak, maar jy mag nie kerk toe gaan nie, jy mag nie, jy weet, so it's so very wrong. Jan Burger, ek is so bly, ek sien jou ook, jy is op die lyn, hartlik welkom, dankie dat jy op die ingeskakel het, my God bless you all. Senior Burger, hartlik welkom. Nou ja, geliefdes, dankie, ek het heel wat verloor, maar die res sal nou bykom. Ek glo, sê vir julle vriende wat die eerste slag gemis het, dat iets nou maar net technisch fout gegaan, en die res sal bykom. Daar is nie, baie dankie, die Here seën u baie ryklik. Nou ja, geliefdes, ons gaan bid en dan wil ek net gou so 'n bietjie ernstig met u gesels oor Facebook en uitsendings, want van September maand af wil die regering iets doen, wil totaal en al broadcasting soos hierdie wil heeltemal kniehalter. Piet, baie welkom en aan jou daar is die ook hartlik welkom. Maar ek wil net dit sê, regeringe, dit is nie God nie. Ek sê, we serve a great, big, wonderful God. Kan ek 'n amen kry? Kan ek net 'n paar hartjie? We serve a great, big, wonderful God. As jy ingeskakel is vanavond, het jy ingeskakel om vanavond 'n uplifting te kry, dat jy in hierdie tyd gaan opstaan en krag gaan kry, en jy gaan weet precies wat om te doen om vooruit te gaan. Die Here seën u baie ryklik. Kom ons bid saam en dan sê ons vir die Here baie mooi dankie. Vader, ons dankie in die wonderlike naam van Jesus Christus, dat ons u troon van genade kan nader. Dankie Here vir elke een wat nou ingeskakel het.
Dank je, Heere, voor hulle wat die moeite gedoen het. Ons het nou so'n technische probleem gehad, maar ons is dadelijk weer terug. Maar ik zie als een paar geliefdes wat nou nog niet terug is op die lucht. Help dier genade en dier, ja, dier die goedheid, die guns, Heere, dat elkeen kan contact maken. Ik glo mense het een verlangen in hulle hart. Hulle wil graag rondom die woord kuier. Hulle wil graag met die woord bedien word. En ek bid, Heilige Gees, dat u powerful, baie krachtig vanaand, sal bedien, en dat ons absoluut net sal ervaar, die Heere, Heere, is in beheer. Ons dankie vir al die genade, en ons dankie vir elke uitsending, en elke geleentheid wat ons het. En ons verstaan, Heere, die regering, wil hier die dinge nou stop en breek, maar ek dank u Heere dat ons nou alreeds als kerke, als gelowiges saam staan en bid, en ons bid teen elke evil force, en ek dank u dat die engele aangaande die kinders bevel gee, Heere, om voort te gaan. Ons moet doen wat ons moet doen. Dis in 'n tyd soos hierdie, wat mense die woord dag en nacht moet hoor. Dis lieflike mense, wat baie prachtig bedien, en mense dit nodig, bitterlik nodig. Seën elke kyker, seën elkeen wat ingeskakel het, op Maranatha Live. Ek dank u nou daarvoor, in die naam van Jesus Christus. Amen. Prys die Here. Baie dankie, vir julle dierbares wat terug ingeskakel die Here seën julle baie, baie ryklik. Nou ja, dierbares, ons skrifgedeelte, die Here vra 'n vraag, en dis baie, baie, baie interessant as die Here 'n vraag vra, want gewoonlik is die antwoord 'n geweldige groot blessing en 'n groot, deurbraak wat die Here vir u wil en my wil gee. Hy sê, weet jy dit nie? Of het jy dit nie gehoor nie? 'N ewige God is die Here, skepper van die eindes van die aarde. Dit is nou Jesaja wat hier skryf in die woorde van die Here. Hy sê, 'N ewige God is die Here, skepper van die eindes van die aarde. Hy word nie moeg of mat nie. Daar is geen deurgronding van sy verstand nie. Hy gee die vermoeide krag. Hy vermenigvuldig sterkte vir die wat geen krag het nie. Die jonges word moeg en mat, en die jong manne, hulle struikel selfs. Maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die arende. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie. Kom ons gee die Here net die beste lofoffer vir sy fantastiese woord. O, ek raak so excited oor God se woord. Dis net amazing as die Here so direk die nail op die point slaan, en dat absoluut net 'n amazing gedeelte is. Nou, kom ek praat net gou-gou vir 'n praat vir deel net gou-gou my hart met u, want ons moet bid hieroor. Ons kan nie wag totdat ons jy weet in 'n situasie intrap, en dan wil ons, wat gaan ons doen? Pastor Flippie Gerber, ek is ook baie bly jy's ingeskakel. Daar's ander bedienaars wat ook ingeskakel het, en ons bid vir julle. Ek wil vir hierdie groep vra asseblief, dat ek weet daar's baie, baie bedienaars wat bedien en wat prachtig bedien, en elke bedienaar is uniek en het sy eie, sy eie manier hoe die Here hom gebruik. Maar nou van September af wil die regering 'n stop sit aan broadcasting soos hierdie, religious broadcasting en wat alles saam met dit gaan,
En jy moet nou eers aansoek doen vir 'n lisensie, jy moet eers geregistreer wees, so. Nou ja, daarso is dinge in orde. As mense gelukkig, ek dink in 1999, is ons amptelik, is ons tenants of faith, ons geloofbelijdenis en alles by aktekantore geregistreer. En want jy kan nie net 'n kerk begin nie, dit werk nie so nie. Daar is sekere reëls en you have to comply with it. Nou, ons moet net baie bid dat die Here vir ons help. Want, kom ek vertel jy wat is agter hierdie hele ding. Hierdie is 'n kommunistiese aanslag. Wat is kommunisties? Kommunisties beteken, hulle sal vir jou lisensie gee, maar hulle sal elke woord van jou monitor. Jy sal geen freedom of speech hê. Jy sal nie die woord eers heeltemal kan bring soos jou behoort te bring nie. Jy sal nie meer pik en graaf kan noem nie. En as jy dit net nie doen nie, dan haal hulle jou net af en jy weet, en niemand gee help. Maar, ek wil net een ding sê. We serve a great, big, wonderful God. Kan ek 'n amen kry? We serve a great, big, wonderful God. En hierdie is nog 'n challenge. Ons het 'n challenge gehad met hierdie COVID. En God was vir ons genadiglik. Hy was vir ons goed. Hy was wonderlik. Stem jy saam? Die Here was baie, baie goed vir ons. So hier's nog 'n challenge vir die kerk. So moenie dink ons gaan smooth sailing hê. Dit so al die pad dwaas hier. Nee. Die vyand is nie gelukkig, want op die oomblik is daar duisende mense wat hulle harte vir die Here gee en wat hulle harte met die Here regmaak. Daar is ook die bekommernis van duisende mense, omdat al die levels nou redelik oop is, dat mense nou weer terugval na hulle old ways. Maar ek wil vir sê, ons lewe nou in die dag. Die wat skoon is, julle wat die Here wil dien, julle wat 'n skoon lewe wil lei, julle wat wil seker maak die hemel is jou bestemming, laat dit so wees, and that will be, it will come to pass. Die wat nie so wil lewe, die wat nie 'n skoon lewe, wat 'n vuil lewe wil lei, ons kan niks doen, dis hulle keuse, maar o, mag God net genade gee, en God gaan, en dan gaan 'n groot omswaai kom, met baie siele, wat gaan besef, wie wat, ons was mislei, en ons is al die tyd op verkeerde pad, en dit wat die prediker so oor gepreek het, en oor die eindtyd, en die koms van die Here, en Jesus kom op die wolke, ek sê, Jesus gaan terugkom op die wolke, ek gee nie om wat die regering sê, ek gee nie om wie wat sê nie, my woord, hierdie Bybel, hierdie heilige skrif van God, sê, Jesus gaan terugkom op die wolke, kom ons gee die Here die beste lof, kom ons gee die Here die beste eer, vanavond, halleluja, gee hom al die eer en die lof. Nou, ons het 'n wonderlike teks, en die Here vra hierdie vraag, en eindelijk die profeet, wat nou geïnspireer is, die heilige, hy sê, julle dit geweet, of het julle dit nie geweet nie? Of het julle dit nie gehoor nie? Een ewige God is die Here skepper van die eindes van die aarde. En dan kom hy hier met 'n baie belangrike gedeelte, dat hy sê, hy gee vir die vermoeide, met ander woorde, hulle wat deur baie toetse, baie trials, baie van u is die afgelope tyd, deur baie moeilike vermoeide, dinge wat jou vermoei, hy sê, almal wat vermoeid en belas is, kom na my toe, en ek sal vir julle rus gee. Nou, Jesus sê, ek gee vir die vermoeide krag. So vat, take it at heart, vanaan, hy gee vir die vermoeide krag. Het jy 'n baas wat jou uit mekaar uit vloek en skel, en daar's geen rede daarvoor nie, die Here gee vir jou krag. Ek sê, die Here gee vir jou krag. Hy sê, hy vermenig die sterkte van die wat geen krag het nie. Met ander woorde, hulle wat voel, weet jy wat, ek weet nie of ek kan aangaan nie, maar die Here sê,
Die Here sê, hy vermenigvuldig. Wie wat beteken vermenigvuldig? Dis nie 2 maal 2 nie. Goodness, dit is soos 100-voud. 100-voud kom die Here en hy lig jou op en jy sal weet, dis net die Here. Dis die gebed van hierdie groep, hierdie span van Maranatha en al die geliefdes wat inskakel en al wat na die tyd nog hier na hierdie uitsending gaan kyk. Dit is die genade en die genade van die Here alleen. En dan kom hy by die wonderlike en sê, julle het gedink, die jonges kan nie moeg word nie. En dit is so, jong mense is baie keer naïef en dink, jy weet, ons is jong, ons het al die kracht, jy weet, die ou toppie is die en die. Kom, ek vertel jou, die Bybel sê, die jonges word moeg en mat. En die jong manne struikel, baie struikel. Hoekom? Want as jy jonk is en jy het nog nie jou saak met die Here reggemaak nie, kom ek vertel jou, een of ander iets in hierdie lewe gaan vir jou moeg maak. En nie dit nie, een of ander iets in hierdie lewe, as jy nie by Jesus is, gaan vir jou laat struikel. Jy gaan so hard val, jou tanden sal klap, want die duivel is agter dit. Maar nou kom die Here, hy sê, ek het 'n wonderlike manier om vir my mense kracht te gee, wanneer hulle dit die nodigste. En hy sê, maar die wat op die Here wag, die heel eerste en die heel belangrikste wat jy vanaand moet uitsorteer, wat jy nou aan jou hart vir jouself moet die vraag vra, aan wie se kant is ek? Is ek aan die Here se kant? Of is ek maar so bietjie by die Here, so bietjie by die wêreld en dink ek kan maar so in die middelpad loop, daar bestaan nie 'n middelpad. Of jy is voluit vir Jesus of dis niks. Of Jesus is jou vader, of die vijand is jou vader. Nou, dis baie, baie belangrik. Jy moet nou uitmaak. Want hier is 'n belofte, maar hierdie belofte kan net inhaak, kan net in werking kom, as hierdie eerste 2 belangrike waarhede in plek kom. Die heel eerste, die wat op die Here wag. Wat beteken dit? Pastoor, wat beteken dit om op die Here te wag? Wie wat beteken dit? Jy maak die Here jou rotsvesting. Met ander woorde, as jy bang is, as jy bekommernis het, as jy worries het, weet jy wat, dan gaan skuil jy by die Here. Jy gaan nie na 'n dokter toe en sê, geef my 'n klompie depressief pille, laat ek beter voel. Nee, gaan skuil by die Here. Gaan na die Here. Ek sê, gaan na die Here en hy sal help. Dit beteken dat jy maak die Here jou toevlug. Wie wat beteken dit om op die Here te wag? Dit beteken, hy is jou helper. Het jy geweet, hy wil jou so graag help, maar baie mense weet het nie, en nou struggle hulle. Nou sal hulle liewers met 'n emmer probeer die boot leegskep, en hoe meer water hulle uitgooi, hoe meer kom die golwe in. Totdat hulle besef, ons het nie krag om dit te maak. Ons gaan verdrink, ons gaan vergaan. En hulle onthou, maar Jesus lê dan in slaap onder in die boeg van die skuit, van die boot. En hulle gaan maak Jesus wakker en sê, Here, gee nie om dat ons vergaan nie. Nee, jy kan nie die Here nou beskuldig. Dis nie die Here se skuld as julle voel julle wil vergaan nie. Hoekom het julle my voor julle al die emmer afgehaal het en vir elkeen die emmer gee? Hoekom het julle nie toe al na my toe gekom? So ek wil jou vanaand challenge in die naam van Jesus. Sit jou emmer neer, want jy probeer die water uitkry en jy voel net, jy wil sink. Ek wil profeties spreek in die naam van Jesus oor elke kyker. Nou sit daai emmer neer, gaan op jou knieë. Ek sê, down on your knees, you will find my Jesus. Oh, kom ons gee die Here lof. Down on my knees, I will find my Jesus, jy sal hom altyd daar kry. Jy sal hom altyd op die laagste plek ontmoet. En weet jy wat, mense
Dit is gewoonlik die laaste optie vir baie. Party weet, val liewers op jou knieën, praat met die Here en die Here sal help. Die Here wil help. Die Here wil help. Hier sit aan die bokkie. Sy is deur moeilike dae, 'n moeilike tyd, maar die Here help haar. Hy hou haar vas. Nou, die Here wil dit vir elke dierbare kyker doen vanaand. Elke een van julle wat ingeskakel is. Julle is so kosbaar. Nou, wat beteken dit om op die Here te wag? Hy wil jou raadsman wees. Hy wil nie net jou toevlug wees nie. Hy wil net jou helper wees. Hy wil jou geneesheer wees. Hy wil jou raadsman wees. Hy is die sterke God. Het jy geweet as niemand wat hom kan challenge nie? En elke geveg wen die Here. Ek sê elke geveg wen die Here. Want God is almagtig. Hy is almagtig. Absoluut almagtig. Dan, hy is ons ewige Vader. Dit beteken om op die Here te wag. Hy is die Alfa en hy is die Omega. O, goodness. Hy is die Alfa en die Omega. Kom ons gee die Here net al die hartjies wat ons kan. Weet jy wat? As hy die Alfa is en die Omega. Kyk tussen my hande. As hy die Alfa is en die Omega. Wat is hier tussenin? Alles is God tussenin. Nou waar kan die vyand inkom? Nergens. Hy het die plek nie. Daar is die plek vir hom. Sorry for you. Jy het dit gemis in die hemel. En ook hier gaan jy nie inpas nie. Want die Here is die Alfa en hy is die Omega van my lewe. My lewe behoort aan die Here. Nou, as ons hierdie eerste beginsel reg kry, dan moet ons nou die tweede een ook reg kry. Die wat op die Here en aan die woord net daarna is van groot belang, wag. Wat beteken hierdie wag? Is dit 'n wag wat ek in die kantoor of in die spreekkamer sit en wag totdat die suster sê jy kan maar deurkom, jy kan die dokter kom sien? Nee, dis nie. Kyk na dit. Dis 'n passiewe wag. Dis nie wat wag beteken nie. Hierdie woord wag in die oorspronklike Hebreeus beteken aktief. Jy is aktief. Jy doen nog steeds dinge. Ja, maar ek voel nie so nie. Luister. Moenie kom met jou gevoel. Laat jou gevoel tussen jou en die Here inkom nie. Want gevoelens kan vir mense baie op 'n baie verkeerde pad sit, hoor. Want jy het nou 'n feeling en môre is die feeling weg en dan wat doen jy dan? Maar as jy op waarheid staan, ek sê, as jy op waarheid staan, dan staan jy vandag op waarheid, môre sal waarheid nog jou deerdra. Kom ons gee, ek voel ek wil preek hierso. Kom ons gee die Here lof en eer, prys sy naam. Die wat op die Here wag, dit beteken met jou hele hart op God te vertrou. Is jy bereid vanaand om alles in jou lewe, jou hele hart, alles in jou lewe vir die Here te gee? Selfs jou hartseer, selfs jou man wat jy verloor het, selfs die verdriet, selfs die smart, selfs die geld wat jy verloor het, selfs die werk wat jy nie meer het nie, is jy bereid om vanaand jou huwelik, wat 'n groot, groot gesukkel is. Is jy bereid? Hoekom jy, as jy dit kon regmaak, dan moes dit al reg gewees het. Hoekom gee dit nie vir die Here nie? Die wat op die Here wag, so vat dit na die Here toe. Daai wag is 'n aktiewe wag. Dit is wanneer jy met jou hele hart op God vertrou en bidend bly en nie moeg word nie. Jy hou aan. Jy voel, ag, ek is dalk te moeg om in te skakel vanaand. Jy skakel in, want die Here wil met jou praat. God het 'n woord vir jou. Kan ons almal kry? God praat met mense. Yes. Gooi daai glory, gooi daai glory, al die pad, glory. Halleluja. Dankie Matthys en daar's ons 'n nice en ek hou van daai oranje en daai pers. Goodness is like beautiful. Okay. Dit beteken jy is ten volle afhanklik. Daar's my ander favorite haartjie met die highlight daarbo
O, oh, het maakt zo lekker verronnen vol, arkie vol liefde. Thank you for that glory, I like that one. Luister, wie wat betekent wacht? Daar zei, oh my, nou gooi jullie om hier zo sommer met al die tertiaire kleren. Al die prachtige pastelkleren. Luister mooi, dit is om ten volle afhankelijk te wees van die Here. Oké, okay, daar is een nieuwe een. Ek het nou net voete en armpies bygekry. Oké, okay, goed. So hier is ons by die eerste. Die wat op die Here wag. As jy daai twee, luister. As jy daar so, thank you. As jy daai twee, daar is nog een mooie een. As jy daai twee nakom, dan kom jy by die belofte. Hier is Godse belofte. Jy sal vlieg met arends vlerke. Jy geweet, my goodness, daai span van daai vlerke is 5 meter. Goodness, hy staan op hy kraans en hy wacht net vir daai regte wave, vir daai regte lichtstroom om deur te kom. En al wat hy doen, en hy sit net bo. Hy sit net bo op daai wave, daai lichtstroom. Nou gaan hy. Dis nie eens baie moeite nie. Hy hoef nie eens baie moeite te doen. Thank you. Dankie vir daai beautiful een. Awesome. Okay. Die ouwe van die video gaan kyk gaan wonder wat ons so baie beautiful hier sal sien. Goed. Luister. Jy vlieg met arends vlerke. Wat beteken dit? Jy is in 'n kragtige posisie. Daar's geen in die hele voelryk is daar geen een wat sulke sterk vlerke het soos 'n arend. En die Here kom en hy trek en hy vat en hy vermaak 'n metafoor en hy gebruik dit as 'n metafoor sê jy as kind van die Here sal met arendsvlerke. Ek sê nie met mossie vlerke, met arendsvlerke sal jy bokant. Hoekom? Want die arendsvlerke die vermoë as hierdie donderwolke en hierdie donker wolke begin opbou, hy skiet reg deur dit, want het jy geweet, hierdie kant van die wolk is het donker, want die son is nou word geaffekteer deur die donkerte van die wolke, maar as jy net kan afhou, gaan jy met die vlerke van 'n arend deurskiet aan die ander kant, want die son skyn nog steeds aan die ander kant, en luister Suid-Afrika, die Here gaan ons deur al hierdie probleme trek, want die son gaan nog steeds skyn aan die ander kant, want God is in beheer van Suid-Afrika, kom ons keer die Here lof en eer, die een wat teen het skop, hy sal met die Here te doen kry, maar een ding is seker, die Here is in beheer, gee die Here die beste lof over, kom aan, gooi die hartjies in, en gee al die eer vir die Here. Dis net amazing. Jy sal vlieg met arendsvlerke baie, baie krachtig en jy sal deur elke donker wolk kan deurgaan. Want aan die ander kant skyn die son. En nou, hierdie is in hierdie bonatuurlike realiteit. Hierdie is nou in die atmosfeer, in die waar die donker wolke is, die son en alles. Maar nou bring hom na ons vlak toe. Hier op die grond, hier op die vloer. Hier waar ek en jy, waar die tekkie die teer tref. En hy sê, weet jy wat? Jy sal hardloop en nie moeg word nie. Wanneer gaan jy hardloop en nie moeg word nie? As jy op die Here beteken, jy het hom, jou vertroue gemaak, jy het jou hele hom ingeroep as jou raadsman sterkte, en jy het op hom gewag. En dit beteken, dat jy jou hele hart en volle vir hom gee. Nou kom die beloftes. Die eerste belofte is, jy sal in die bonatuurlike realm, gaan jy baie hoogtes bereik. Jy gaan die bonatuurlike realm met arendsvlerke, daar waar niemand kan bykom nie, sal jy kan bykom. En jy gaan 'n verskil maak en God gaan jou. Maar nou bring hom na die aardse realm toe. Hy sê, weet jy wat, jy gaan hardloop. Jy gaan hardloop en nie moeg word nie. Nou wil ek vir jou vra, wanneer hardloop iemand? Het jy al gesien as iemand
gejaagd word? Het julle al gesien dat so persoon net so wegstap, wegstap? Nee. Hy hardloop. Hoekom? Want hier is gevaar op pad. Hier is de situatie op pad. Hier is het probleem. Nou wat die Heere vir jou en vir my wil sê is, dat hier is die onmoontlike situaties. Die situaties wat dit vir ons onmoontlik lyk. Die tye wat die pas so erg is, dat ons kan nie byhou, dis hospitaal, dis dit, wanneer die pas op sy ergste is, wat jy nie kan loop, jy moet hard loop. As tye wat jy nie kan loop nie, as jy gaan loop, gaan jy uitval. Jy moet hard loop, jy moet die ritme, jy moet die sequence hou. Die Heere sê, wie wat? Jonges en sterkes, wat nie op God vertrou nie, hulle val, hulle struikel, en hulle word moeg. Maar jy, ek gee nie om of jy 70 is nie, ek gee nie om of jy 80 is nie, so oud is soos ek is nie. Okay, die Bybel sê, jy gaan hardloop en jy gaan nie moeg word nie. Hoekom? Want jy het die eerste twee dinge in plek gekry. Die Heere, ek dank jy is my helper. En nommer twee, ek wacht op jy, ek gee my hele hart vir jy. My goodness, jy sal hardloop in die onmoontlike omstandighede, sal God baie na by jou wees, en ek gaan jou deerdra. Nou gaan hy verder, jy sal wandel. Nou wandel is die heerlijke middagete, en een bietjie lekker gerust, en net soos jy voor die son sak, net so wandel deur die park, of loop deur die tuin. Daar is geen stress, daar is niks wat jaag, daar is niks wat, die pas is nie erg. So wandel is eintlik wanneer dinge maar normaal hardloop. Nou die Heere sê selfs, wanneer dinge mooi, normaal en smooth loop, dat jy wandel deur die lewe, you walk through life, hy sal met jou weer. Hy sê, jy sal wandel en nie mat word nie. Mat beteken, jy gaan nie uitgeput raak nie. Jy sal kan loop en jy sal kan wandel en jy sal alles kan doen en jy gaan nie uitgeput raak nie. Hoekom? Want jy die eerste twee in plek gekry, die Heere, die wat op die Heere wacht. Die Heere is my vertroue, is my verlosser, is my helper, en ek het my totale commitment aan die Heere oorgegee. En nou sê die Heere, omdat jy daai twee nagekom het, nou gaan ek die volgende nagekom. Ek gaan vir jou ademvlerke gee, en wanneer jou pas kwaai is, wat jy moet hardloop, dan gaan ek saam met jou wees. As jy moet trek, en dinge is onderste boe, die en daai, wie wat, God will give you the grace to do it. He will give you the grace to do it. En wanneer dinge normaal weer nou bietjie rustiger is en jy moet wandel, sal die Heere met jou wees. Nou, luister nou mooi. En afsluiting. Een hoenderboer, het een arend gekry, ek weet nie, ergens tussen die takke, het uit die nes geval, maar hy kan nog nie, gevlieg het nie, en hy boer met hoenders, en hy vat toe hier die hoender, of hier die arend, in al plek waar hy het van, hy gaan sit hom in die hok, by die hoenders, en een dag, kom van sy vriende van Keier, en hulle gaan kyk na die hoenders, en hy sê, maar, daar is mis nie een hoender nie, hy sê, jy is recht, dis een arend, ja, dis een arend, hy sê, maar kyk na die arend, hy pik net soos die hoenders, pik hy skrop selfs, hy maak net soos die hoenders, jy weet hoe skrop een hoender, nie, hy doen alles precies net soos die hoenders, hy sê, ja, hy het groot geword, saam met die hoenders, en dis al wat hy gesien het, en dis wat hy nou doen.
Hy sê, daar ooit gevlieg. Hy sê, ek het nog nie daaraan gedink om dit te doen nie. En hy sê, maar kom ons vang hom, nou dat hy sterk geword het, en stamina opgebouw het, en ons vat hom buitenkant toe, en sit hom op een stomp, en die volgende minuut, toe maak hy die machtige 5 meter span vlerke oop, en dan gaan hy boer die berg. Die boer is so flabbergasted. Hy is so uit die, hy is heeltemal uit die wind uit hom geslaan. En die volgende dag, toe hy buitenkant kom, toe draai die arm hoek aan die huis, en hy kom sit weer op die stomp. Ek wil vanavond vir u eerlik sê, dis my verskriklik hartseer, dat God het jou, luister mooi, jou geskape om soos 'n arend daarboe te wees. Hy het nie jou soos 'n hoender geskape om hier tussen die stof en die gras en die hooi en die vuil goed rond te skrop nie. God het jou geroep om daarboe, waar niemand kan bykom, kan jy deur die donker wolke gaan en by die son uitkom. Kan God help vanavond, dat allemaal vanavond loskom uit elkeen wat voel ek is vastgevang in een hoenderhok en hy voel vir my, jy weet, ach, ek is nou maar tevrede met hierdie jou lewe, ek kry daarom een mieliepit en hier is daar een water. Nee, jy moet nie tevrede wees met second best. God het jou geskaai, Jesus het vir jou gesterwe, hy het vir jou die grootste prijs betaal, sodat jy kan sê, my naam is geskryf in die boek van die lewe, ek behoort aan die Here. Jy is nie geroep om 'n hoender te wees, jy is geroep om 'n arend te wees, goodness, jy kan jou vlerke span, jy kan in die naam van Jesus sê, ek is commit teenoor Jesus, en die woord sê, ek sal met arend vlerke vlieg. Oh, ek gaan, en wanneer ek moet hardloop en die pas is vinnig, dan gaan ek dit doen en ek gaan nie moeg word nie. En wanneer ek moet wandel, gaan ek ook nie mat word nie. Hoekom? Want die Here is my sterkte. Maar, die geheim, wag op die Here. Commit jouself teenoor die Here. Wag op die Here. En Godse beloftes gaan vir jou deelbreng. Het jy iets ontvang vanaand? Ek voel mense het vanaand vrymaking ontvang. Want mense voel baie keer, jy weet, ach goodness, ek weet nie meer, hierdie lewe, ek weet nie meer. Het voel of ek hier in 'n hoenderhok vasgekeer is. No way, no way. You are a child of God. En jy, you will soar with the wings of an eagle. You will soar like an eagle. Oh my, mag die Here elke een seën vanaand. Mag die Here elke een seën. Kan ek 'n ja en 'n amen kry? Ja en 'n amen. Kan ek 'n hartjie vir Jesus kry? Dat God vanaand mense uit hulle beknopte situasie uithaal en hulle vry maak en vry spreek en sê, ek het jou nie geroep om hier in die stof rond te kan, nie, ek het jou geroep om die hoogtes te bereik, maar maak seker, die Here is jou toevlug, en maak seker, jy het jou vertroue en jou hele commitment aan jou hele hart aan Jesus gegee. As jy dit vanavond wil doen, dan gaan ek nou gebed saam met jou bid, en dit gaan een powerful gebed wees. Vader, in die magtige naam van Jesus Christus, dank ek die Here, vir elke man en vrou, wat nou besef, ek hoef nie op te sit met hierdie dinge nie, ek hoef nie tevrede wees met hierdie type van ding, vyand probeer op die manier, en die manier, ons is moeg, ons is uitgeput, ons is mat, nee, u woord sê,
U sal vir ons krag gee. Wanneer ons commit teenoor U en besef U is die Alfa en die Omega. En wanneer ons sê, Here, ek gee my hele hart en lewe aan U. Ek bekeer my, ek gee my hart en lewe vir U. Dan is U belofte. Ons sal vlieg, ons sal hoogtes bereik met arends vlerke. En wanneer ons op die aarde moet wees en werk hier moet doen en die pas is baie vinnig en die pas is geweldig, dan sal ons kan hardloop, maar ons sal nie moeg word nie. Ons sal absoluut aan die ander kant by die wenstreep uitkom. En wanneer ons hoef te wandel, want het ons die pas dalk nie so vinnig is nie, dan sal ons selfs ook nie mat word nie. Ook nie moeg word en uitsak langs die pad en gaan sit langs die pad. Nee, U help vanaand hierdie kykers, elke een wat vanaand na hierdie en elke wat in die toekomst na hierdie live uitsending kyk, ek spreek die woord van een levende God oor jou. Vaar op met die vleuels van een arend. Stap en hardloop met die sterkte van die Here, want die Here gee nuwe krag vir elkeen wat op hom wag. Ek dank U daarvoor. Ek bid dit en ek vra dit in die mooiste naam van ons koning en ons verlosser Jesus Christus. Amen. Nou ja, nou kan julle let go en gee Jesus die laaste hartjies. Die Here seën U, mag hierdie woord 'n geweldige uplifter in jou gees wees. Mag die Here absoluut uplifting bring en mag absoluut 'n verandering in jou lewe wees. Jy moet dit in geloof vat, want dis in geloof vat jy dit wat nog nie. Al lyk dit, al is dit nog nie daar nie. Faith is the substance of things not seen. Mag God U ryklik seën. Ek is baie lief vir julle. Ek waardeer julle. Dankie dat ek die voorreg gehad het om die woord met u te kon deel en mag die Here u baie ryklik seën. Mag jy 'n fantastiese nagrus hê en mag die seën van die Here bestendig met u almal wees. Dankie almal wat sê dankie pastoor. Ek waardeer julle almal. Die Here seën julle. Kom ons gee net gou-gou daai laaste paar hartjies en dan gaan ek die seën van die Here uitspreek oor u lewe. Vat hierdie gebed en maak hierdie gebed jou eie, maak dit jou deel in die naam van Jesus. Halleluja. Kan ons 'n paar hartjies, net nog 'n paar hartjies, gooi gou-gou, daar's 'n paar hartjies. Sommige daai rooietjies, dat hulle so reg in die hemel toe gaan. Hulle moet so onder die vlerke van die arend ingaan. Jy moet net voel goodness, Jesus net 'n hoop van die Here af, wat net van die Here af kan kom. Mag die Here u ryklik seën. Ek bid nou dat die liefde van God, die genade van ons Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van ons sy en bly tot ons weer ontmoet. In Jesus' naam. Amen. God bless you. Gaan in vrede. Die Here seën julle. Julle was 'n fantastiese audience. Ek het julle so geniet. Ek het sommer gevoel hoe trek julle in die gees. Julle het dit nodig en ons het dit almal nodig. My God bless you. 'N goeie nagrus. Maranatha. Jesus kom weer. Amen. Sy som vol die tempel, hy is hoog en verhewe, en sy som vol die tempel, die seraas roep heilig, o die seraas roep heilig, die seraas roep
heilig ist, die Himmel.